Observer af en ons bring vir julle goeie nuus. Hulle het Dinsdag by die raadsitting besluit dat julle hierdie huise gaan kry vir R1. Was julle hier toe die burgemeester hier was en beloftes gemaak het? Ja. Nou voor Desember was hy hier gewees. Toe was ons daar gewees. En toe het hulle gesê hulle gaan die huise kry. Ja, toe het hy vir ons gesê, hulle wag nou net om van die, hulle het 'n meeting. Hulle wil net met die meeting dinge se doen. Ja, maar ek het dit nie geglo nie so. So julle het dit nie geglo nie? Ja, want al hoeveel keer was dit al vir ons gesê? Hoeveel keer was dit al vir ons gesê gewees dat ons die huise gaan kry? Okay, nou Dinsdag is daar nou besluit dit is nou so. Julle gaan dit nou kry vir R1. Vir R1. Ja. So julle huur wat julle op hierdie stadium hier betaal, hoeveel is dit, min of meer? Ons betaal van so 800 tot 1500 rand. Okay, maar die huur? Ja. Sonder ons krag. Huur is nee, dis alles ingesluit. Dis alles in ons krag en ons huur, alles. Okay, maar hoeveel is die huur? My huur is plus minus 249 rand. Okay, nou daai geld gaan nou terug in julle sakke in. Hoe voel julle daaroor? Wel, o jee. Wel ek en sy het die werkies vir. Ons het die werk. Okay, so wat gaan julle met daai geld doen? Kos. Kos. Okay, ek sien julle oom hulle is gelukkig. Tot my palle. Wat moet ek anders doen? Ek het nie bly plek nie. Ek en my vrou bly in die kar. Wel, julle het nou 'n blyplek. En hulle het nou Dinsdag besluit, hulle gee nou hierdie huise vir die inwoners hier so vir R1. Julle koop nou hierdie huise vir R1. Al wat ons nou gaan betaal is ons erfbelasting en ons krag. Ja. En water. Dis al wat ons nou gaan betaal. As 'n huis hier kon gekry het, ek ken nie om waar hierdie Middelburg vir die munisipaliteit nie. Ek ken nie om waar. Jy weet my vrou is baie siek. Ek het nou kom gesê. Kyk, ja, lê sy met hier so op. Maar julle, dis nou vir julle goeie nuus. Baie goeie nuus. Ja. Meer is goed. Meer is goed. So julle is albei werkloos op hierdie stadium. Ja, ons is albei werkloos op hierdie stadium. Ek sit met kanker. Ai jong. Hy was in 'n motorfietsongeluk. Sy voet, hy kan nie werk kry met sy voet nie en met sy oog nie. En goed, nou nee, maar weet jy wat, daai belofte het nou deurgekom en julle kan dit nou glo. Ek hoop so. Want die burgemeester het vir hom gesê, die dag as die huise ons in is, dan kan hy soos byvoorbeeld 'n muur opsit en dingese. Ja. Privaat werkies doen in die jaar. Ja. Wel, dit is vir 'n ekstra inkomste. Ek meen iewers moet mense lewe maak. So ek is baie bly vir julle. En dis vir my goeie nuus. En ek is bly ons kan dit aan julle kom oordra. Vir my is dit baie goed. Vir ons is dit baie goeie nuus. Henry, ek is baie bly. Okay, staan gou-gou. Die burgemeester was blykbaar hier by Tannie in die huis gewees. Ja, hy was hier so. Wat het hy toe vir Tannie gesê? Ekskuus? Wat het hy toe vir Tannie gesê? O, hy het vir ons almal gesê hulle gaan vir ons die huise gee. Ek kan nou nie alles onthou nie, maar hy het gesê hulle gee vir ons die huise. Okay, en die besluit is nou geneem op die raadsitting dat almal hierso hulle huise gaan kry vir R1. Vir R1? Ja. Ai, prys die Here. Is Tannie gelukkig daaroor? Ja. Oh. Bly Tannie alleen hierso? Ja, ek kan hom. Wat gaan Tannie met daai ekstra R240 doen? Ek gaan vir my kos koop. Okay. Ons verstaan. Tannie is seker baie bly daaroor. O, baie. Erg, ja. Ek kan nie dink hoe bly is ons. Oh, Tannie. Okay, dankie. Nou ons bring goeie nuus. Die inwoners van Bloemfontein kry nou hulle huise vir R1. Hierdie raad nou tydens die laaste raadsitting Dinsdag besluit. Hoe voel Tannie daaroor? Ons is baie, baie bly. Tannie bly al hoe lank hierso? Ek bly al 11 jaar en my dogter bly al 20 jaar. Ek bly by haar. Is dit? Ja. En julle is nou deel van die gemeenskap al die afgelope 20 jaar. O, ja. Is dit? Ja. Hoe voel dan, weet Tannie se dogter van hierdie besluit? Nee, glad nie. Wat Tannie gaan sy sê? O, sy gaan bly wees hoor, baie, baie. Wat is julle hier op hierdie stadium hierso? Dit wissel maar af van die gebruik van jou elektrisiteit en jou water. Okay. Maar dit werk so tussen 600 en 700 rand 'n maand, maar nooit meer nie. Ja. Maar daar is 'n huurbedrag wat julle ook betaal het. Ek dink Tannie Mien het vir my gesê haar huur was R240 'n maand. Ja. Nou daai geld is nou terug in julle sak. Maar nee, okay. Wat gaan Tannie nou met die geld doen? Kos koop. Ja. Okay, so julle is tevrede en julle Ja. En dis netjies 'n plekkie wat julle hier het. Ja. Is julle trots in inwoners van Bloemfontein? Ja, nee, ek het nie probleme hierso want ek is nie een wat rondloop nie. Okay. Ja, 13 jaar. 13 jaar. Ja. So tannie is ook nou deel van die gemeenskap hierso al. Lank al. Is dit? Okay, wel tannie, ons bring goeie nuus. Daar was Dinsdag 'n raadsitting waar tydens hulle besluit het dat die inwoners hierso kry nou hulle huise vir R1. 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 Dis ongelooflik. Is tannie bly? Is dit nie nou vir die verkiesing weer volgende jaar? Dalk tannie, ek weet nie. Maar daar, tannie weet mos maar vir wie tannie stem, nou. Ja. Okay. Hoe voel tannie daaroor? Baie opgewonde. As dit so is. Dit is so. Dit is nou reeds besluit. Okay, en die burgemeester was hierso en hy het beloftes gemaak. Ja, hy het. Ek was by elke vergadering. Het tannie hom geglo? Ja. Het tannie? Ja. Okay, so hy was eerlik. Ja, hy was eerlik. En daar is die besluit nou geneem. Ja. En julle kry nou julle huise vir R1. Ek is baie bly daaroor. Ja. Yes, so. Ja, dis goeie nuus tannie. En sê hier. Want myne is, my huis hier alleen ja. Is 175. 175. Ja, en dan kom die krag en. Okay. Die R175 gaan nou terug in tannie se sak. Is dit? Ja. Okay. Wat gaan tannie met daai geld doen? Spaar. Spaar? Ja. Okay.